die bykans 100 jaar ouwe man wat op die blombak voor spargen sit het en toe verdwyn het. Episode 4. Donderdag moet Hanna en Jannes dringend Pick n Pay toe gaan. Daar by Groendakkies. Die winkel bedien thee en gebak daar vir seniors tot net na 12. Ons mag dit nooit mis nie. As jy op ons ouderdom iets verniet kan kry, moet jy dit vat. En op prof se ouderdom word alles dringend. Dit kom Hanna altgaande agter. Dan vergeet prof Jannes van Riebeek liefs van die 30 jaar of meer ouderdomsverskil tussen hulle, nadat hy dit gister duidelik vir prokureur Rademeier van 'n klos uitgespel het dat Hanna 'n kindersteen om is. Gelukkig is haar dinsdag en donderdag klasse redelik vinnig. Daar is nog 'n pool en 'n nuwe span jaard wat wil Engels leer. Jannes sê, en daarna gaan ons diskem toe. Dit is tyd vir my voorskrifte en pille, maar dit gaan lank vat. Jy kan my aflaai en oor 'n uur oplaai. Dit vat inderdaad lank, maar Hanna het nie die hart om hom net daar te los nie. Sy is die een wat op die bankie gaan sit en wag en luister na die gesprek daar by die toonbank. Party goed het hulle, ander nie. Die mediese fonds is vol nonsens oor dit en dat, al het dokter Smit dit vir Jannes voorgeskryf en hy moet 'n hengse bybetaling maak. Daar is 3 goeitjies wat hulle vir hom sal moet aflewer, of hy kan dit môre of oor die naweek kom haal. Maak 'n nota daarvan, Hanna, verklaar Jannes toe sy voorlangs hom kom staan. Toe sê hy vir die apteker en sit net hierdie nommer ook daar by myne. Hanna, jou nommer asseblief. O, my goeiste, hoe diep word sy by professor Jannes van Riebeek se lewe ingetrek? En waar gaan dit eendag stop? Hulle ry huis toe en Jannes haal sy pilleboksie uit, oggend, middag en aand. Jy moet hulle vir my daar insit, Hanna, by die regte plekke. Met Gregory, wat al vir 3 maande in die buiteland is, het my pille 'n bietjie deur mekaar geraak. Sy pille het deur mekaar geraak. Hulle het hulle self seker op die verkeerde tye laat drink, vanself, die stouterts. Hanna sit die boksies voor haar neer en begin uitsorteer. Maak eers leeg, wat nog oor is in die vakkies en sit dit in die regte botteltjies. Dit is ook 'n redelike ernstige job. Gelukkig is daar nog van die pille op backorder beskikbaar vir die wat mos sommer net van self opgeraak het, sonder enige verklaring. Hoekom hulle nie op die regte tye gedrink is nie, sal net hulle weet, want die prof weet nie. Sal dit al wees vir vandag, Jannes? Vra Hanna en staan van sy stoele langs sy eetkamertafeltjie af op. Ach nee, jy gaan daarom seker eers vir ons 'n ou koppie tee maak en 'n koekie vir ons uithaal, vraai mooi. Hanna wil begin giggel. Sy hoop dat hy 'n koekie iewers in sy kas te wegsteek of in die yskas of vrieskas aanhou, want hare is beslis nie vandag beskikbaar nie. Die koekblik daar, beduie Jannes. Ek bestel so eenmaal per maand 'n klompie koekies hier by 'n vrou in die omgewing. Harde koekies, daai regte oudtydse koekies wat iemand deur 'n vleismeele sit en daarna bak. Te heerlik. Terwyl hulle tee drink, vertel Jannes, volgende week verjaar hy wat Jannes is op die 5de Desember en dis 'n groote. Jy weet, elke verjaarsdag na 95 is 'n groote, want dit kan jou laaste een wees. En hy gaan nou al vir 3 oor daai groote. Hoe meer hy oor die saak dink, hoe meer vermoed hy dat Greg dalk betyds van daar aan die kant af sal terugkom, juis vir die geleentheid van sy verjaarsdag, die dat hy nie meer vir hom bel of van hom laat hoor nie. Jannes vermoed, hulle gaan die geleentheid van sy verjaarsdag in die groot huis en in die Lapa vier. Daar kan baie mense sit, al reën dit. Dit gaan waarskynlik 'n verrassingspartytjie wees, want niemand praat met hom daaroor nie. En weet jy, dalk weet hulle nie meer wat
om vir hom vir sy verjaarsdag te gee nie, want hy het alles gehad en nou het op 'n stadium gekom waar hy nie meer alles wil hê nie en dinge begin uitdeel. Maar as iemand te talk vir Hannah vra en wil weet waarvan hy sal hou, kan sy iets aan hulle noem. Hy soek nie meer goeders nie. Hy soek 'n bespreking vir oulaas in die kreurwiltuin, 'n aand in elke kamp. Dit is nou as sy chauffeur en Uber bereid sal wees om hom te neem. Natuurlik sal sy, antwoord sy impulsief, maar dan vroeg in Januarie, wanneer sy nie Engels op die internet gee nie, dan is hulle bietjie af. En wanneer haar kinders van die see af terug is hoor, hulle het haar nog nie gevra om die honde op te pas nie, maar sy vermoed dit gaan kom binne 'n dag of twee. Intussen beplan Janis om by die geleentheid van sy verjaarsdag vir elkeen 'n geskenk te gee. Hy het 'n ouma koekblik vol tee boksies. In elke boksie is daar ongeveer R500, R5, R10 note, R100, R200. Daar is tot een vir Sanna wat eenmaal per week vir hom kom skoonmaak. Geen diskriminasie nie. Elkeen kry R500, maar Michael van die tuin kry R1000, want hulle werk soms al te lekker saam in die tuin, jy weet. En dan moet hy en Hannah gaan dop koop vir sy verjaarsdag geleentheid. Hy kan nie verwag dat sy kleinseun Johan vir alles moet betaal nie. Hy is nog net 'n junior klerk daar by Rademeier en van der Klos, hulle se firma. Trek daardie skryfblok nader, Hannah, en maak vir ons 'n paar aantekeninge, gebed Janis. So jou kleinseun werk by van 'n klos hulle. O my genade, sy hoop nie hy sien daai brief nie. Skryf Hannah, hoeskie vir sy seun Gregory, wat sekerlik betyds gaan terugkeer Suid-Afrika toe om my verjaarsdag te vier oor 'n week. En dan Jin vir die kleinseun Johan en diese minder gawe vrou wat in die groot huis woon om dankie te sê vir die partytjie wat hulle vir hom beplan. Skryf ook maar Lindt sjokolade vir Anna Mart, Johan se vrou. Jy weet, dit is nogtans harde werk, al gaan sy waarskynlik net soet en sout platters bestel. Sy moet bordjies ook uitpak en virkies. En skryf verder likeur vir sy oudste agterkleindogter. Dis Johan se oudste suster. Bier vir die kleinseun, vir die tuiningenieur 'n paar lang biere. Hannah skryf alles netjies neer. En toe bieg Janis oor iets anders. Hulle moet vir Geesie ook nooi. Hy het gister nadat hulle by Rademeier van die Klos af teruggekom het aan haar begin dink. 'N Vrou van sy eie portier en min of meer sy eie ouderdom. Ja, hy sal daarvan hou om weer 'n vrou te hê. Maar Hannah moet haar nooi en maak asof die prof nie weet van daardie verrassingspartytjie nie. Hier is haar nommer op my selfoon. Nooi haar. Maar ek mag nie hoor wanneer hy haar nooi nie. Daarom gaan ek eers weer pee. Jy weet bos, tee gaan bo in en daarna moet dit op daardie ander plek uit. Maar hy loop nie dadelik nie. Hy vertel eers van Geesie van Skoor. Sy is blykbaar 'n voorslag van 'n vrou. En sy ry nog self met haar eie kar rond, vertel die prof. As dit nie so kort na sy eie Marie se dood was nie, het hy haar 8 jaar gelede al genooi vir iets. Wat stel Hannah voor, moet hy met haar doen na sy verjaarsdag? Moet hy haar vir 'n opera vat? Of 'n ballet by Truk? Ai prof, die nuus is baie sleg. Daai kunsteplekke bestaan nie eers meer nie. Genade. Nou waar vat 'n mens 'n vrou deesdae heen as jy haar regtig wil beïndruk? Hannah dink 'n oomblik na. Wat sal haar byvoorbeeld uit haar sokkies beïndruk? Toe antwoord sy: "Vat haar na Afrikaans is groot of na Steve Hofmeyr se konsert daar in Maart." Mens moet net nou al bespreek daarvoor, anders gaan jy nie kaartjies kry nie. Ag nee, los dit maar, daai is nou nie eintlik my soort ding nie, my met die prof. Wel dan is daar net een ander oplossing, sê Hannah tongenetjies. Vat haar nagmaal toe. Prof skrik op. Nee, in die Dopperkerk waar ek groot geword het, mag
iemand wat nie 'n lidmaat is, nie nagmaal gebruik nie, antwoord hy die hoogte. Nou, hoekom kies jy haar? Kryf jou iemand anders uit jou eie gemeente en denominasie, Jannes, stel sy voor. Nee, my hart is sedert gestraand op Gees. Dokter Geesie van Skoor, sy was saam met my by die universiteit, departement, geskiedenis, kultuur, historiese geskiedenis, en ek was by Oud Testament geskiedenis. Hy kyk skielik verbaas na Hanna. Hoekom het jy nog nooit vir my gevra wat my vakrigting was nie? Want sy stel nie belang nie. Dis onbruikbare inligting. Maar miskien sou sy geraai het dat dit iets met geskiedenis te doen het. Met die naam soos Jannes van Riebeek, 'n oorlede vrou wie se naam Maria was en 'n seun wie se hond Wolraad Woltemade is. Alhoewel, die seun is blykbaar 'n oudregter. Die hele spul is mos buite en bo haar leek, bo haar vuurmaak plek. Toe raak professor Jannes ernstig. Nou toe, bel haar en reel. En as sy nie meer self ry nie, moet ons haar maar gaan haal met my kar. In my kar. My kar moet ook soms ry. Ons moet hom soms gebruik. En die Morris Minor 1963 wat daar heel links onder die afdak staan. Dit was een van my lekkerste karre, jy weet. Ek het nog nie die hart gehad om hom te verkoop nie. Al sit Bernard al hoe lank aan my dat hy die oukie wil koop. Dit is Danie se vriend met die eetplek in Centurion. Ek gaan in elk geval vir ou Daantjie vra om die kar vir ons te kom start en te diens. Ek dink ons gaan vir hom 'n battery moet koop. Dit is daai wit 320 Mercedes wat daar links langs aan 'n mart se prade ook staan onder die afdak. Sien jy? Hy staan op en toe skuifel stap hy badkamer toe. Haastige rug. Hy het amper te laat opgestaan, want toe rammel hy mos weer 'n klomp onbruikbare inligting af. Hanna vat sy selfoon en soek na die nommer waar 'n mens blykbaar met Gees van Skoor kan praat. En sy vra om met dokter van Skoor te praat, want die antie het 'n titel hoor. Al die profse mense het titels, jy weet. Daar is 'n oomblik van stilte, toe sê die vrou, so jammer om vir u te moet sê en inlig dat tant Geesie nie meer met ons is nie. Sy is 2 jaar gelede in die hoë sorgeenheid hier by ons oorlede. Ooh, ek is jammer om daarvan te hoor, maar dankie. Hanna las saktiefoon. Hoe gaan sy nou die nes vir die arme man oordra? En toe besluit sy om oud regter Gregory van Riebeek se nommer ook op te soek en op haar foon te stoor. Sy wil weet hoe en waar om met hom te Skype. Dan wil sy 'n reëling met hom maak, sodat hy slag met sy pa Jannes praat. Al moet sy haar rekenaar saambring hiernatoe of die professor na haar plek toe neem. Daar is 3 nommers onder sy seun Greg se naam. Sy normale selnommer, dan is daar 'n nommer van hom oor see, sowel as 'n nommer van Leda, sy dogter. Hanna stuur dit na haarself toe met 'n besigheidskaartjie en stoor dit op haar eie foon. Toe gesels Hanna maar met Wolraad Woltemade. Die hond het 'n tennisbal nader gebring. Sy vermoed hy vra dat sy die bal vir hom moet gooi. Sy tel die bal op en gooi die bal. Hy kyk waar die bal teen die slap bank in die sitkamer bons en ignoreer dit toe dit onder die koffietafel inrol. Groot, slim hond, prys Hanna hom vir niks. Toe spoor sy hom aan. Gaan soek jou pa. Waar bly jou pa so lank? Wollies weet nie. Hy gooi darm 'n slap oor en oog in die rigting van die badkamer. Hy verstaan wat sy praat. Uiteindelik staan Hanna op. Sy gaan maak vir haarself nog 'n koppie tee. Sy gaan sit weer met haar koppie tee by die tafel, net toe die badkamerdeur oopgaan en prof Jannes uitgestap kom. En wil hy afwagtend wees. Slegte nuus, ek is jammer professor, tant Geesie van Skoor het ongelukkig reeds aanbeweeg.
Ach nee, nou waar bly die arme vrou nou? Ek dog sy was so gelukkig daar. Is sy weer getroud? Hanna byt op haar tande. Daar is ongelukkig nie 'n beter manier om die nuus oor te dra nie. In die hiernamaals, in die hemel, Jannes, sy is oorlede. Sy bly nou daar. Ooh, is sy toe daar na toe. Ai, toch, so word die mooiste blomme geoes, sug die prof. Is daar nog ander mense wat ons kan nooi vir jou verjaarsdag, Jannes? Vra Hannes. Jannes dink lank oor die saak. Toe sê hy, dalk vir Borgwart Mannewalis. Hy was my ou rugbymaat. Ons sien mekaar nog steeds so van tyd tot tyd. Dan gaan eet ons by LC de Villiers stadion. Net ons manne, so paar oud kollegas sê hy weet. Nou wat is Borgwart se storie, Jannes? Werk hy aan ou karre? Vra Hanna en soek weer sy kontakte. Nee, wat laat jy so dink? Jannes drink nog aan sy eerste koppie tee. Die ding is seker ijskoud. Sy naam is Borgwart Mannewalis. Hoekom anders sal hy daai naam het? O nee, dit is die kar waarmee hy destyds gery het. Later het hy met die ding op my hem gaan jaag. Die engine so bietjie laat opsoep en opgradeer tot renmotor en stampkar status, sê hy weet. En toe skryf hy die ding af, amper homself ook. Die kar is nie meer nie, maar Borgwart is gelukkig nog met hom. Bel en hoor of hy volgende week kan kom, maar onthou, ek weet niks van die surprise party nie. Reg so. Hanna neem weer die foon en soek deur die kontakte. Borgwart Mannewalis. 'N vrou antwoord. Meneer Maree se foon? Is dit Borgwart Mannewalis se foon? Mag ek asseblief met hom praat? Ek skakel in verband met professor Jannes van Riebeeck. Ag, sies tog. Is hy toe ook uiteindelik oorlede? Vra die vrou. Nee, hy verjaar volgende week. En iemand reël vir hom 'n spesiale partytjie. Hy wou vir Borgwart nooi vir die geleentheid. Nee, nee, betuie Jannes, dis 'n verrassing partytjie. Ekskuus tog, iemand anders wil vir Borgwart nooi. Ag, sies tog. Wel dan is hy gelukkiger as wat ou Borgwart is. My liewe man is 6 maande gelede oorlede. Ons het vir professor laat weet, maar hy was nie by die begrafnis nie. En u is? Sofia Hantimare, Borgwart se laaste vrou. Jy weet, hy was 4 keer getroud. Al 4 vroue het hom vooruit gegaan. En toe het ek hom oorleef. Moes ook al 4 mans begrawe. Jy weet, die lewe op hierdie ouderdom is nie altyd maklik nie. Het jy gesê daar is 'n uitnodiging na Jannes van Riebeeck se verjaarsdag? Dan sal ek baie graag daar wees. Stuur asseblief vir my die datum, tyd en adres. Altyd gedink Jannes is die vangs van 'n leeftyd. Ek bedoel, hy is 'n goeie man, nie waar nie? Hy is ja, Sofia Hantie. Sien volgende week op die 5de. Ek stuur vir jou die besonderhede en 'n pin. Hanna skakel af en sit die foon op die tafel neer. Meer slegte nuus. Jannes, ek is jammer, Borgwart is ook nie meer met ons nie. Ag, nee, Jannes is die keer regtig geskok. Maar sy weduwee, Sofia Hantie, het die uitnodiging met graagte aangeneem. Och, daardie wulpse mannejagter, roep Jannes omgekrap uit. Maar nou is sy weduwee. Oké, klink goed vir my. Sal jy vir haar die adres en uitnodiging aanstuur? Natuurlik sal ek dit doen, met graagte, Jannes. Hanna telefoon weer op en stuur die adres met 'n pin na Borgwart se foon wat nou deur Sofia Hantie beman word. Of dalk moet sy dit bevrou noem. Word vervolg.